Mense luister minder na wat jy sê en meer na hoe jy hulle laat voel. Dis 'n suiwer en onbesmette godsdiens voor God en die Vader om na weeskinders en weduwees om te sien in hulle ellende en jouself onbesmet van hierdie wêreld te hou. Jakobus maak dit baie prakties. Hy sê geloof gaan nie eers oor wat jy sê nie. Dit gaan in hoe jy wys jy leef, in hoe jy mense behandel, in hoe jy reageer en in hoe jy liefhet. Want is moontlik om baie oor God te praat, maar hard en liefdeloos te wees rondom mense. Dis moontlik om geestelik te klink, maar niemand voel veilig naby jou in jou geselskap nie en niemand is geliefd rondom jou nie. Jakobus sê ware geloof word sigbaar in verhoudings. En dis waar die tema van hierdie reeks so mooi en so belangrik is, dat mens plus wees is gelyk aan verhoudings. Verhoudings verander wanneer mense ophou voorgee en begin eerlik leef voor God. Wanneer geloof nie net iets is wat jy op 'n Sondag bely nie, maar Maandag in jou reaksies ook kan wys. Jou woorde tel, jou liefde word sigbaar. En die grootste toets van volwassenheid is nie hoeveel Bybelkennis jy het nie. Dis hoe jy mense behandel wanneer jy moeg, gefrustreerd of onder druk is. Jesus het dit baie mooi vir ons kom wys. Mense wat deur die samelewing misgekyk is, het veilig gevoel by hom. Kinders, weduwees, sondaars, siekes, buitestanders, hy het hulle raak gesien. En hy het stadig genoeg geleef sodat hy hierdie mense kon lief hê. En dis dalk vandag die spieël vir my en vir jou. Voel mense meer veroordeel of meer geliefd wanneer hulle tyd saam met my spandeer? Want geloof wat net in my kop bly, verander niemand nie. Maar geloof wat liefde word, verander verhoudings. Dit verander mense. Ek wil jou nooi om vandag een persoon te kies, om doelbewus met daardie persoon in gesprek te tree en met sagtheid in hierdie gesprek te tree en hulle met jou volle aandag by hulle te wees. Stuur 'n boodskap vir hulle, maak 'n oproep, luister sonder om te oordeel. Help iemand sonder dat jy iets terugverwag. En laat iemand vandag weer iets van Jesus se liefde ervaar op die manier hoe jy hierdie persone behandel. Kom ons bid saam. Here, help my dat my geloof sigbaar sal wees. Help my dat liefde deur my sal leef. Heilige Gees, ek bid dat wanneer ek in kontak kom met mense, hulle u liefde sal beleef. En dat so hierdie liefde nie net my sal transformeer nie, maar ook die persone met wie ek in kontak kom. In Jesus naam. Amen.